Ek kom met ons praat vanaand oor hierdie vraag, wie se juk dra jy? En vir ons jong mense, en dalk baie van ons bietjie ouer mense, nog nie die seniors nie, weet dalk nie wat 'n juk is nie. Dis nie iets wat jy lekker krap nie, soos 'n muskiet byt nie. En is hulle nie lief om my te byt nie, so ek weet wat het is om te juk, dis nie lekker nie. Nee, dis nie een J-E-I-K nie, dis een J-U-K. Dis wat ons oupas en oumas gebruik het, as hulle een land wou omploeg. Hulle het nie trekkers gehad in daardie dae nie, hulle het osse gebruik, beeste. En dan het hulle hierdie osse ingespan voor een ploeg. Miskien 2 osse, miskien 4, miskien 6, miskien 8, of om 'n wa te sleep, want hulle het nie trokke gehad, of lories, of bakkies nie, alles moes deur diere getrek word, en om daai diere in te span, het jy 'n juk nodig. Dis 'n baie eenvoudige instrument, dis in die Bybelse tyd van hout gemaak, dink aan 'n dwars hout, 'n dwars balk, en dan, as hulle die osse inspan, hulle het hulle gewoonlik 2-2 ingespan, dan sal uit hierdie balk uit, sal skeie kom, 2 skeie aan die een kant, en 2 skeie aan die ander kant, dit is 2 stukke hout, wat hulle daar monteer op die dwarsbalk, dit noem hulle, een juk, daai 2 skeie, rus op die osse se nekke, en aan hierdie juk skeie, of aan hierdie juke, kom dan nou die stroppe vas, die rieme en die halters en die goed waarmee hulle die osse beheer. So ek vertrou die jong mense, kan daarom nou so 'n vaarprentjie het, dink maar net aan het dwarsbalk met 2 skeie aan die een kant, 2 aan die ander kant, die 2 skeie gaan oor jou nek, en die ander os aan die ander kant, die ander 2 skeie gaan oor daai ene, en dan kan hulle die wa of die ploeg trek. Goed, 1 Konings 12, vanaf vers 1. Nou, in hierdie gedeelte is dit net nadat koning Salomo gesterf het. En Rehabeam, dis nou koning Salomo se seun wat hom sou opvolg. Dis van hom wat ons nou gaan lees. En Rehabeam het na Sichem gegaan, want die hele Israel het na Sichem gekom om hom koning te maak. Want hy was die natuurlike troonopvolger van koning Salomo. En net toe Jerobeam, dis 'n ander Israeliet wat gevlug het uit Israel uit na Egipte, omdat hy oortree het teen koning Salomo, en nou dat Salomo dood is, nou keer hy terug. En net toe Jerobeam, die seun van Nebat, dit hoor, hy was nog in Egipte, waarheen hy vir koning Salomo weggevlug het, en Jerobeam was in Egipte woonagtig. En hulle het hom laat roep, kom Jerobeam, en die hele vergadering van Israel, en hulle het Rehabeam toegespreek en gesê, nou praat Jerobeam, wat nou teruggekom uit Israel, toe praat nou met Rehabeam. Jy moet nou nie die mekaar raak by die name. Rehabeam, Salomo se seun. Jerobeam, 'n vlugteling wat teruggekeer het, en nou kom die hele Israel saam met hom, en nou praat hulle met hierdie toekomstige koning. Vers 4, en hulle sê vir hom, u vader, dis nou Salomo, het ons juk hard gemaak. Maak u dan nou die harde diens van u vader en sy swaar juk wat hy ons opgelê het ligter. Dan sal ons u dien. En hy, dis nou Rehabeam, sê vir hulle, gaan weg tot oor 3 dae, kom dan terug na my toe. En die volk het gegaan. Daarop hou koning Rehabeam raad met die oudstes wat voor sy vader Salomo gedurende sy lewe gestaan het. Met ander woorde, hy hou raad met sy vader se raadgewers.
en hy vra, wat raai u aan om hierdie volk te antwoord? En hulle, dis die oudstes, spreek met hom en sê, as u vandag 'n dienaar van hierdie volk word, en hulle dien en hulle antwoord, en met vriendelike woorde met hulle toespreek, sal hulle altyd u dienaars wees. Dis die raad wat die oudstes, die ringkoppe, die seniors, aan hierdie jong man Rehabiam gee. Maar nou typies, en kan ek het so sê vir die jong mense, vuis 'n bietjie die waarheid. Maar hy, want dis soos het gaan, ook vandag nog, maar hy, Rehabiam, het die raad van die oudstes wat hulle hom gegee het, in die wind geslaan, en hy het raad gehou met die jong manne, wat saam met hom groot geword, en voor hom gestaan het, en hy vra hulle, wat raai julle aan, dat ons hierdie volk sal antwoord, wat my toegespreek en gesê het, maak die juk, wat u vader ons opgelê het, ligter, en die jong manne, wat saam met hom groot geword het, antwoord hom en sê, so moet u hierdie volk antwoord, wat met u gespreek en gesê het, u vader het ons juk zwaar gemaak, maar maak u dit ligter oor ons, so moet u hulle antwoord, my pinkie is dikker as my vader se lendene, het my vader dan nou 'n zwaar juk op julle gelaai, ek sal by julle juk nog byvoeg, het my vader julle met die sweep getuchtig, ek sal julle met geesel stigtig. Geesel is 'n riem waaraan daar stukkies yster en been ingevleg is. As jy met 'n sweep geslaan word, lê daar net 'n haal oor jou, 'n blou bloedstreep. As jy met 'n geesel geslaan word, word die stukke vleis uit jou uitgeruk. En hierdie jong manne sê, vir hierdie jong koning Rehabiam, gaan sê vir daai volk, as ek met julle klaar is, gaan julle vodde wees. My vader het julle met die sweep getuchtig, ek sal julle met geesel stigtig. Toe Jerobeam en die hele volk dan by Rehabiam kom op die derde dag, soos die koning gespreek en gesê het, kom na my terug op die derde dag, het die koning die volk 'n harde antwoord gegee, hy het die raad, wat hom deur die oudstes gegee is, in die wind geslaan, en met hulle gespreek volgens die raad van die jong manne, en gesê, het my vader julle juk zwaar gemaak, ek sal by julle juk nog byvoeg, het my vader julle met die sweep getuchtig, ek sal julle met geesels tuchtig, tot sover. As hierdie verhaal gaan verder lees, is 'n baie hartseer en tragiese verhaal, sal jy sien, net hierna, het daar 'n skering gekom in Israel, en 10 stamme het weggeskeer onder Jerobeam, en Rehabiam, wat in sy vader Salomo se voetspore moes volg, het net met 'n ou klein stammetjie oorgebly, Juda en Benjamin. Skering in Israel, groot smart, wat vir duisende jare, ja, eintlik tot vandag toe nog, voortduur. Maar ek wil vanavond met ons praat oor hierdie vraag, wie se juk dra jy? Wie se juk is daar op jou nek? Geskiedskrywers en mense wat meningsvormers is, is dit eens dat toe koning Salomo oor Israel regeer het, dit hulle goue jare was. Inteendeel, Salomo het vir 40 jaar vanuit Jerusalem oor Israel regeer. In sy tyd het Israel glorieryke hoogtes bereik. In sy tyd was daar geen oorlog nie. Hulle het vrede beleef
soos wat hulle nog nooit beleef het. Inteendeel, die naam Salomo beteken vredevol, peaceful, vrede. En waar hulle deur die eeue gehaat was deur die hele wêreld, was Israel onder die regeringskap van Salomo 'n geliefde en 'n gerespekteerde nasie. En ons lees dit selfs in die Bybel, hoe dat die heersers van verskillende nasies na Jerusalem opgetrek het om net aan Salomo se voete te sit en aan sy wysheid te luister. Nie net wysheid uit die woord van God nie, maar wysheid oor wetenskap, wysheid oor landbou op alle gebiede. Ja, hy staan tot vandag toe nog bekend as die wysste man, die slimste man wat ooit geleef het. Die prentjie wat ek vir u wil skilder is, dat as jy in Salomo se tyd in Israel geleef het, dan kon jy jouself gelukkig en geëerd geag het. Kon jy jouself as bevoorreg beskou het, want jy kon jou besigheid in vrede bedryf en in voorspoed. Jou koning en jou land was gesien en geëerd en geliefd. Vyande was skaars. Vriende volop. Besigheid goed. En toch, my broeder en sister, vind ons dat die Jode wat onder Salomo geleef het, ontevrede was met sy heerskappy. Want toe hy dood is en sy seun in sy plek sou koning word, Rehabeam, toe kom hulle na Rehabeam en sê, u vader het swaar last op ons gelê. Die vader het ons juk zwaar gemaak. Ons het het moeilik gehad onder Salomo. En my broeder en sister is amper ondenkbaar, as ons van buite af na die situasie kyk, dat enige burger van Israel rede gehad het om te kla. Want dit het met hulle net goed gegaan. Nou ja, ons het mos 'n spreekwoord in Afrikaans wat sê, daai ou kla met die wit brood onder sy arm. En daarmee bedoel ons, hy het nie rede om te kla nie, hy hoef nie eens wit brood te eet, hy eet bruin brood. Of hy hoef nie bruin brood te eet nie, hy eet wit brood, want dis die wit brood wat onder sy arm is. Weet jy, ons kry vandag dieselfde klagtes. Ons het die almagtige God as ons koning. Ons het die Here wat vir ons beloof het. Hy sorg vir ons, hy seën ons, hy help ons. En dan kom ons nog en ons maak soos die Israeliete en ons sê, ag, dis nie lekker om die Here te dien nie. Dis nie lekker om kerk toe te gaan nie. Daar's te veel reëls, daar's te veel regulasies. Die juk is te swaar en die juk is te hard. Dit skaaf ons. Dit maak ons seer. Ons wil ons lewe geniet. Ons wil nie heeldag hoor, jy mag nie dit en jy moenie dat nie. Wat is nou so lekker daaraan om heeldag met die Bybel onder jou arm te loop met 'n lang gesig en al die stories wat hulle vir jou vertel, redes waarom mense sê, dis beter om die wêreld te dien as om die Here te dien. Soos Israel, kla ons. En weet jy, vanaand se storie gaan daar oor, wie se juk dra jy en wie se juk wil jy dra? Want Rehabeam
antwoord hierdie volk? Twee keer in ons geleese gedeelte vind ons dit. As julle dink, my vader het 'n swaar juk op julle skouer gelê, dan gaan ek nog 'n swaarder juk daarop lê. En as my vader julle met swepe geslaan het, gaan ek julle met geesels tigtig. Jy sien, dis wat mense nie besef nie. As jy nie onder die juk van die Here staan nie, is jy onder die juk van Satan. En hoor vanaand, sy bedoelings met jou is nie goed nie. Sy bedoeling met jou is jou vernietiging, is jou einde, is jou elende. Aanvanklik, as die duivel na jou toe kom, dan maak hy vir jou sonde en versoeking en 'n goddelose lewe so aanloklik en so aantreklik. Want jy sien, Satan wys jou net die begin van sonde, hy wys jou nooit die einde van sonde nie. En aanvanklik dink jy, as jy nie onder die juk van die Here is nie, aanvanklik dink jy, jy is jou eie baas. Jy leef jou eie lewe. Jy neem jou eie besluite. Jy doen jou eie ding. Dis die lewe. Weg met al daai reëls en regulasies en Bybelversies. Kom ons geniet dit, man, is lekker. Ek strei nie. Sonde is lekker, anders sou niemand dit gedoen het nie. En die Bybel ontken dit ook nie. Inteendeel, in Hebreërs 11 vers 25 praat die Bybel van die genot van sonde. Sonde is lekker. Maar weet jy wat? Dis nie al wat die Bybel sê nie. Want hy wys jou nie net die huidige toestand van sonde nie. Hy wys jou ook op die einde daarvan. Hebreërs 11 vers 25 sê, die genot van die sonde is net vir 'n tyd. Net vir 'n baie kort tydjie. Dit lyk so lekker om onder Satan se juk te trek. Dit lyk so lekker om jou eie ding te wil doen, en al sê jy dit nie, dis inderwaarheid wat jy doen, as jy nie die Here dien nie, dan dien jy die duivel. As jy nie onder die Here se juk is nie, is jy onder die duivel se juk. Daar's nie 'n tussenpad en 'n tussenweg nie. Iemand sal jy dien, en iemand dien jy inderdaad, of die Here of die duivel. Maak nie saak wie wat sê nie, dis wat die Bybel sê. En het lyk so wonderlik, nou lewe ek. En ek het al met mense gepraat, wat in die kerk was, wat die Here gedien het, wat teruggeval het, wat sê, nou gaat het met ons goed. Toe ons die Here gedien het, het al die probleme oor ons pad langs gekom. Hoor vanaand, die juk van Satan word nie ligter nie. Die las wat die Satan op jou lê, word nie ligter nie. Dit word swaarder en swaarder. Hy slaan jou nie met 'n sweep nie. Aan die einde van die dag, dan vermorsel hy, trek hy jou liggaam, siel en gees uit mekaar met 'n geesel. Dink aan die verlore seun in Lukas 15 vanaf vers 11 lees ons die verhaal van die verlore seun. Dink aan hierdie jong man wat in die huis van sy vader is, 'n vermoënde vader. Dink aan al die voorregte wat hy geniet. Hy kon elke dag
kon daar vir hom 'n lammetjie geslag gewees het, as jy daai hele konteks gaan lees. Wanneer die oudste broer aan die einde van die dag kla oor die vetgemaakte kalf wat vir die verlore seun geslag is, dan sê die pa vir die oudste seun: "Seun, maar waarom kla jy? Jy is elke dag by my. Alles wat myne is, is joune." Jy kon enige tyd vir jou 'n vetgemaakte kalf geslag het, want wat myne is, is joune. So was dit met die jongste seun, toe hy in sy vader se huis was. Alles wat aan die vader behoort het, was ook syne. Maar hy vra sy erfporsie. Wat 'n klap in die gesig van jou vader. Wat 'n mens erf eers as jou pa en jou ma oorlede is. Eintlik sê hy vir sy pa toe hy sy erfporsie vra: "Pa, in my oë is jy dood. Ek wil nou erf." En hy is daar weg. En het hy hom nie gate uitgeniet nie. Gaan lees die storie. Waar sy pad nie oral gaan draai het nie. En ek dink aanvanklik het hy gesê, dis daarom lekker om onder my pa se dak uit te wees. Dis daarom lekker om my eie ding te doen. Dis daarom lekker om nie gedurig oor die skouer gekyk te wees. Dis lekker om my eie kop te volg. My eie planne uit te voer, my eie ding te doen. Maar as jy weer daar die jongman se verhaal lees, dan sit hy agter die varke. En omdat hy 'n Jood was, sê dit vir ons, dat hy het geval die verste wat 'n mens kan val. Wat die Bybel vir ons sê, wanneer hy praat van hierdie man wat agter die varke sit, dan sê die Bybel vir ons, 'n mens kan nie verder val in die lewe as wat hierdie jong man geval het nie. En hy het verlang om varkkos te eet. Wat aanvanklik genot was, wat aanvanklik 'n avontuur was, wat aanvanklik wys was in sy eie oë, het hom laat besef hoe dwaas hy geword het. En laar is dit waar hy sit, kan hy nie wees nie. En hy sê vir homself, die huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en hier sit ek agter die varke. Want die Satan wys vir jou nooit die einde van sonde nie. Hy wys jou net die begin, wanneer dit aangenaam is. Ek het 'n baie goeie vriend gehad, wat ook later bediening toe is. Hy is 'n paar jaar gelede oorlede aan kanker. Kom uit 'n gesiene familie. Hy het 'n broer gehad wat roekeloos was. 'N broer wat gedrink het, alkohol het vrylik gevloei. En hierdie broer het een nag in 'n beskonke toestand verongeluk met sy motor. Hy's dood. En toe hierdie vriend van my daar by die lijkshuis kom om sy broer uit te ken, toe praat die Heilige Gees in my vriend se hart en hy sê vir my, jy moet weet hoe swaar moes dit vir hom gewees het. Sy broer lê daar, dood vir ongeluk. En die Here sê vir hom, dit is die einde van sonde. My vader het 'n swaar juk op julle gelê. Ek sal julle juk nog swaarder maak. My vader het julle met swepe geslaan. Ek sal julle met geesels kastui. Die duiwel is nie jou maat nie. Hy is nie jou gunsgenoot nie. Die woord van die Here sê in 1 Petrus 5 vers 8, hy is ons teestander.
Hy sal jou nooit lief hê nie. Want hy haat God met sy hele wese. En omdat ek en jy, of jy 'n sondaar is en of jy 'n kind van die Here is, omdat die mens na die beeld van God gemaak is, daarom sal die duivel jou haat. Daarom noem die Bybel hom 'n teestander. 1 Petrus 5 vers 8 sê, julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Sy juk is hard. Sy las is voorwaar swaar. Jesus sê in Johannes 10 vers 10, wanneer hy oor die duivel praat, dan sê hy die dief, die Satan, het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Jesus praat met die fariseërs in Johannes 8 vers 44 en hy sê, julle vader die duivel. Ek het vir u in die begin van my boodskap gesê, jy is of die Here se kind of jy is die duivel se kind. Jy kan nie iets tussen in se kind wees nie. Of jy behoort aan God of jy behoort aan die Satan. Of jy dra die Here se juk op jou skouer of die Satan se juk rus op jou nek. En hy sê in Johannes 8 vers 44, julle vader die duivel is 'n mensemoordenaar van die begin af en geen waarheid is in hom nie, omdat hy nie in die waarheid bly nie. Die duivel kan nie die waarheid praat nie. Al skilder hy vir jou die sonde hoe mooi, al teken hy vir jou die wêreld daar buite hoe aanloklik en hoe avontuurlik, as hy besig om net die begin van sonde vir jou te wys, hy wys nie vir jou die einde van 'n juk wat swaarder en swaarder word en 'n sweep wat 'n geesel word nie. 'N mensemoordenaar. Die genot van die sonde is net vir 'n tyd. Maar weet jy, in Matteus 11 vers 29 is daar iemand anders wat van 'n juk praat. En sy naam is Jesus. En hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Vers 30 sê, my juk is sag en my las is lig. Dit is nooit maklik om 'n juk te dra nie. Maar jy kan nie sonder juk wees nie. Maar jy het 'n keuse wie se juk jy wil dra. Of die juk van Satan of die juk van Jesus. Neem my juk op julle. Want my juk is sag. Die Engels praat van easy. Die Griekse taal, die oorspronklike Nuwe Testamentiese taal, praat van Christos. Klink amper soos Christus, maar dis nie gesalfde soos Christus nie, is net 'n bietjie anderster, maar dis min of meer hoe dit klink. Daai woordjie, as jy hom in Afrikaans vertaal, dan kan jy sê nommer pas. My juk is nommer pas. Wat beteken dit? Hulle het nie in die Bybelse tyd koöperasies gehad en as jy 'n span osse het, dan gaan koop jy sommer 'n spul juke by die koöperasie. Die Bybelse mense het mooi met hulle diere gewerk.
En as jy 'n os gehad het wat jy wil inspan, dan vat jy daai os. Wat is 'n kapinter? 'N skrynwerker. Kan jy dink dat ek dit nie kan onthou nie? Jesus was 'n skrynwerker. Sy pa, Bybel praat in die ou Afrikaanse vertaling van 'n timmerman. Jesus was ook 'n timmerman. En soos wat hulle vandag advertensieborde gehang het buitekant of hang buitekant hulle besighede, so het hulle in die Bybelse tyd ook advertensieborde gehad. En 'n timmerman het gewoonlik buitekant op sy winkel gehang: my juk is sag. Neem my juk op julle. My juk is nommer pas. Dan vat jy die os na die timmerman toe. En dan meet hy die os se nek. En dan bou hy 'n juk wat pas by die os. Want dan gaan dit nie skaaf nie. Mense, ek het so tandarts gehad. Die juk pas, nommer pas. Perfek. Maar nogtans is dit 'n las op die os. Nogtans gaan dit maak dat hy 'n swaar ploeg moet trek of 'n swaar wa. Maar omdat die juk nommer pas is, kan hy dit hanteer, hy kan dit vat, want dit skaaf hom nie, dit druk hom nie, dis nommer pas. En wanneer ons die juk van die Here Jesus op ons neem, beteken dit nie die afwesigheid van teëspoed nie. Dit beteken nie die afwesigheid van probleme en stryd in hierdie lewe nie. Want dit is ons nie gewaarborg nie. Want as jy die Here Jesus volg, is dit nie elke dag maklik nie. Daar kom dae wat jy voel die las word te swaar. Maar weet jy, ons moet leer om God se woord te glo en nie ons gevoelens en ons omstandighede nie. Paulus skryf in 1 Korintiërs 10 vers 13. Hy sê maar geen versoeking, en daai woord kan ook met beproewing vertaal word. Geen beproewing het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bokant julle kragte versoek of beproef word. En kom ek vanaand vir jou en vir my sê, as jy waaragtig 'n kind van God is en daar kom 'n beproewing jou en my weg langs, al voel ek en jy, ons kan dit nie vat nie, dan moet ons nogtans God se woord vat bokant wat ons voel. Want die Here het gesê, ek sal nie toelaat dat jy bokant jou kragte beproef word nie. Wat is dit in plain Afrikaans? In plain Afrikaans is dit dit: as jy in 'n stryd is en jy's in 'n beproewing en jy's 'n kind van die Here, dan sê God, al voel jy nie so nie, jy kan dit vat. Jy sal nie ondergaan daardeur nie. Want die las wat ek op jou lê is nommer pas. Neem my juk op julle. Want my juk is sag, dis nommer pas en dis lig. Ons kan dit vat, want God sê ons kan dit vat. Laat alles leuns wees. Laat omstandighede leuns wees. Laat wat mense sê leuns wees. Laat wat ek self sê leuns wees. Maar as ek 'n kind van God is, dan sê God, daar sal nie 'n beproewing my weg langs kom wat ek nie kan vat nie. God sê ek kan dit vat. Daarom kan ek dit vat. Anders is God 'n leenaar. Maar dat ons 'n juk moet dra, of die Satansin wat lei tot ons vernietiging, of die Here Jesus se juk wat lei tot oorwinning.
'n Joodse rabbi het by geleentheid gesê, "My burden became my song. My las het my lied geword. My las het my lied geword." Ek sluit my boodskap af. As jy onder die juk van Satan is, word het swaarder en swaarder en swaarder. Aanvanklik dink jy, o, dis 'n lekker pad hierdie. Het jy al 'n pakkie gedra of 'n kind gedra in die arms? Daai eerste paar tree dink jy, ag nee, wat dis maklik. Het jy al 'n kilometer ver gedra? 2 kilometer, 10 kilometer, het jy al gevoel dat 'n ding wat 1 kilogram weeg, as jy hom dra en jy dra hom 10 kilometer, dan voel het vir jou nie meer na 1 kilogram, is nog dieselfde gewig, maar het al hoe swaarder en swaarder geword. Dis die juk van Satan. Daai selfde ding waarmee jy besig is, gaan maak dat jou knie knak en dat jy in die grond insink. En terwyl jy sink, sal die duivel nog sy voet ook op jou nek sit. Sal hy sy hand vat en hy sal jou gesig in die grond vermorsel. Maar weet jy wat? Wat sê Jesus? Hy sê, neem my juk op julle. Eintlik sê hy, jy gaan nie alleen trek nie. Ek gaan saam met jou trek. Ons twee is saam ingespan. En dis wat die Here Jesus sê. As jy my juk op jou neem, dan help ek jou aan die las dra. Ek help jou die ploeg trek. Ek help jou die wa sleep. Want my juk is sag en my las is lig. En jy sal rus vind vir jou siel aan die einde van die dag. Ek vra jou, liewe broeder en suster, liewe jong mens, luisteraar, wie se juk dra jy vanaand? Is jy op pad na vernietiging? Of is die koning van die konings, die groot dienaar? Weet jy wat was die oudstes se raad aan Rehabeam wat hy nie aanvaar het nie? Gaan lees maar in vers 4 van ons geleesde gedeelte. Waar hy vir hulle sê, waar die ou manne vir hom sê, as jy 'n dienaar van hierdie volk word, sal hulle jou vir altyd dien. Word 'n diensknegt, o koning. Weet jy, dat die een wat saam met ons in die juk wil trek, is die dienaar koning. Weet jy dat Markus 10 vers 45 sê, maar die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Die dienaar koning sê, jy gaan nie alleen aan hierdie las dra nie, jy gaan nie alleen aan hierdie waad trek nie, ek is saam met jou ingespan en ek gaan nie toelaat dat jy ondergaan nie. Maar wanneer jy nie kan nie, sal ek. Wanneer jy swak, sal my deel van die juk jou bo hou. En jy sal rus vind vir jou siel. Kom ons buig ons hoofde. Ons bid saam. Dierbare Heer, dankie dat u ook vanaand met ons kom praat het. Here, ons wat so dikwels voel die las is te swaar, is nie altyd lekker om die Here te dien nie.
En die duiwel skilder vir ons 'n prentjie dat ons het te veel reëls en ons het te veel regulasies en ons mis al die pret in die lewe. En dan glo ons hom. En dan gooi ons u juk van ons skouers af. En die oomblik as ons dit doen, word 'n ander juk op ons skouers geplaas van 'n slawe drywer, die Satan, wat daarop uit is om ons te vernietig en te verwoes. Maar Here, ons wil vanaand op u uitnodiging reageer en sê, o God, ons wil u juk opneem. As ons dit neergesit het, wil ons dit weer opneem. As ons dit nog nooit opgeneem het nie, wil ons dit vanaand opneem. Want ons het u woord gehoor. U Gees het in ons hart gepraat. Help ons, Here.